Goeiemôre gemeente en welkom vanoggend in die huis van die Here. Mag jy sy genade ervaar, mag jy sy nabyheid voel en weet dat die Here by jou is. Gee dit hier. Gee dit nou. Gee nou vir my daai boksie Smarties Villa. Nee, dis myne. Dis my Smarties. Dit maak my smart in Engels en slim in Afrikaans. En vet in enige taal. Ek gaan jou vasbind, Villa. Jy het gehoor wat die dokter gesê het. Jy moet gewig verloor. Maar jy het beloof dat as ek die vaksin kry en die dokter sien, dan kan ek smarties kry. Ja, maar dit was voor die dokter gesê het jou are gaan bars. Jy het hoë cholesterol. Jy moet gewig verloor. Ek kan nie. Ek het verlede week in die Sari gelees dat as jy gewig wil verloor, moet jy 1000 kilojoules per week uit jou dieet sny. 1000 kilojoules? Dis een patty. Behalwe as dit hoelies se patties is. Een hoelies patty is 878 kilojoules. Fokus, Villa. En my pa sê dat my ma is haar hele lewe lank al op 'n dieet. Wat beteken? Sy ly al haar hele lewe lank honger. Kan nie honger ly nie, Mitsy. Wat daarvan as ek eerder begin oefen? Oefen? Ga! Jy het oor die laaste lockdown so onfiks geraak. Jy kry miltsteek as jy huk. Hou op lach vir my, of ek eet elke smaartie in hierdie boksie. Hier sit ek my voet neer. Nee, myne! Nee, nee! Los! Sal nie. Ja, sy sal nie, want dit is myne. Ek gaan dit kry. Mitsy! Ja, Villa? Mitsy, ek sit vas. Hoe smart is jy nou? Stop het, Mitsy. Vrommel gaan my eet. Mitsy, hond, nee, help, nee. Asseblief, Villa, en hou jou kop op ruk. Jou kop gaan soos 'n pinkbal voor Vromme lyk. Maak my vry, Mitsy, ek kan nie doodgaan nie. Bedaar, en kyk jou nou mooi hier vir my. Ek kan jou nie sien nie, my kop sit vas. Jy is reg, jou kop sit vas, want jy dink jy weet die beste en wil na niemand luister nie. Net na jouself, en dis dan, wanneer jy in sulke moeilikheid beland? Ek is jammer, Mitsy. Ek sal ophou. Jy moet ook opskuif maak. Oeh, hier is so min spasie. As 'n mens vas is, is daar gewoonlik nie baie spasie nie. Jy moet jou kop skuif. Draai, 'n kop skuif. So, Wat sou jy tog sonder my gedoen het? Ai tog, Mitsy. Ek was bang en toe sit ek vas. Soms is die goed voor ons in die lewe soos die vrommels wat ons bang maak. En dan voel ons vas. En al wat nodig is, is 'n kopskyf. Jy is eintlik die hele tyd vry. Jy het net bang geraak vir die hond voor jou. Toe vergeet jy dit. Okay. Ek sal wegskuif van die smarties. Dit is die smart ding om te doen. Net soos dit die smart ding is om die vaksin te vat. It's one step closer to freedom. Jy maak my klaar. Thank you.
Wat denk jy beteken dit om gevangene te wees? Die maklike antwoord is om te sê dat dit is iemand wat in 'n tronk sit. Maar wat as jy een is en nie in 'n tronk is nie, maar nog steeds vas in jou gisters, in jouself, in jou gewoontes, jou emosies of vas in omstandighede wat jou oorrompel. 'N Vas waar jy weet jy het jy lewe, jy hol asem. Jy's nog nie dood nie, maar jy's nie meer daar nie. Waar jy weet dat jy hier is, maar jy lewe nie. Soos in Esegiël skryf hy van hierdie vallei van droë bene, waar die bene bymekaar kom en daar senings en vlees en vel op hulle, maar geen asem, geen lewe. Soos 'n leë dop van 'n persoon, vasgevang in 'n lyf wat leef, maar dood is. Die lyf is daar, maar nie meer die mens nie. En ons almal ken mense met wie goed in die lewe gebeur het, wat die lewe uit hulle gewurg het. Wie nooit herstel het van die verlies en die seer, van die ongeluk of die woorde, wie nog worstel omdat iemand weggestap het wat nie moes nie. Mense wat vas is in die lewe, gevangenes, asof 'n lewensvonnis oor hulle uitgespreek is wat amper erger is as die dood. En ek wonder vanoggend of dit dalk jy is. Word jy wakker in die oggend, drink jou koffie, borsel jou tande, gaan oefen dalk, doen jou werk, kyk jou reminders oor wie verjaar, ondersteun jou familie en jou vriende, maar tog voel jy of jy nie lewe nie, nie vry is nie. Dalk is dit tyd dat ons weer moet hoor wat die skrywer van die Hebreërbrief sê. Hy sê, God het jou geskep as 'n mens van vlees en bloed en vir jou lewe gegee. En God noem jou syne, hy maak jou syne. En dit wat die lewe van jou kom steel het, het nie mag oor jou nie. Want die dood is vernietig. Ons is nie meer slawe nie. En die een groot teken wat ons ontvang het, wat hierdie waarheid van ons lewens vir ons kom bevestig, is ons doop. Jy het dalk al vergeet dat jy gedoop is. Jy dink dalk nooit eers aan jou eie doop nie. Maar jou doop kom sê presies dit. Dit is nie die einde van jou story nie. Jy is nie dood nie en die dood het nie mag oor jou nie. Jy is nie 'n gevangene nie. Jy is vrygemaak. Sien, God maak jou vry. Voor jy kan verstaan wat met jou gebeur, selfs voor jy 'n keuses uitoefen, voor jy al Jesus se stories gehoor en geleer het, voor jy kan regop sit, self badkamer toe gaan of 'n bydrae maak tot die gemeenskap van gelowiges, word by jou doop genade oor jou uitgespreek. Nie omdat jy het verdien of God se guns of goedkeuring probeer wen het nie, maar omdat God jou lief het met 'n ewige, onvoorwaardelike liefde. En God wil hê dat dit die fondament moet wees, die diepste waarheid van jou lewe, waarin jy veilig is en waaruit jy kan groei en leef. Voor jy dit weet, voor jy kan twyfel, voor jy kan bely, voor jy kan sing dat God jou lief het, nie omdat jy God kies nie, maar omdat God jou eerste kies oor dit wat Jesus gedoen het. En dis wat die Hebreërbrief kom sê. Jou doop is soos die deurgang tot God se gemeenskap waar jy welkom is. Maak nie saak wat nie. Maak nie saak hoe lank jy al kerk bywoon of hoe lank jy al weggebly het nie. Want dit is nie iets wat mense kies of besluit nie. Dis iets wat God doen, nie jy nie. En daarom het jy nie nodig om weer gedoop te word nie, want wat God gedoen het is genoeg. Niemand kan dit verander of wegvat nie. Die doop sê, jy is Godsin en hy is bly oor jou lewe. Hy het jou vry gemaak, vry van enige iets wat jou uit sy hand uit kan vat. Jy is vry van dit wat jou lewe steel. Die dood en die seer in hierdie lewe het nie die laaste sê in jou lewe nie. Die literane het 'n baie mooi ritueel. Elke dag as hulle opstaan daar in hulle beddens broos en weerloos die mekaar, net soos hulle is, nog voor hulle die dag begin het, is die eerste ding wat hulle doen om 'n teken van 'n kruis te maak, as 'n herinnering van hulle doop. Want die doop sê, jy is vergewe, vrygemaak van al jou gisters. Die doop bring ook vir jou God se beloftes van alles wat voor jou is. Dit is my grootste troos in hierdie lewe. Dat ek een is met Christus. En dis nie iets wat ek doen nie. God maak my een met Christus, deur my te aanvaar. Jesus bring vir my as te ware, vir my en vir jou, en gaan sit ons neer voor God se voete en sê, Vader, hier is jou kind, die kind wat jy lief het. En God in sy genade neem vir jou en vir my aan.
En dit is hoe ons elke dag moet opstaan. Dit is met hier die waarheid waarmee ons alles in ons leven moet aanpak. Dit is om elke dag as jy opstaan, voor die dag jou tref en al jou kracht steel. Jouself te herinner dat jy vergewe is vir alles wat in jou gisters gebeur het. En dat Godse genade vir jou genoeg is vir elke môre wat voor jou is. Al kom die wêreld en al kom die vyand en fluister 'n klomp leuns in jou ore. Dit is om te onthou dat jy genoeg is en om op te staan uit jou bed vanuit daardie waarheid van jou lewe en so elke dag die lewe te kies. Sien, as Christene word ons elke oggend wakker as mense wat gedoop is. Ons leef vanuit 'n identiteit wat in ons gegee is uit genade. Ons is nie wat ons gister gedoen het of wat mense sê ons is nie. Ons leef met identiteit wat dieper is en meer waar en eg as enige ander identiteit wat ons in enige dag probeer uitleef. So voor ons begin met elke dag se kos maak, se sit in die verkeer, e-posse stuur, werk gedoen kry, gym, rus, begin ons by ek is liefge. God het my lief. En daar is niks wat vandag met my kan of gaan gebeur wat ek nie kan hanteer nie. Want God het my. God se liefde vir my is die hele dag deurweef in alles wat ek doen en mee besig is. En daardie liefde is aan die werk in my lewe. Ek word nie primêr gedefinieer deur my vermoë of my huweliksstatus of hoe ek stem of my sukses of mislukkings nie. Ek word primêr gedefinieer as die een wat geseël is deur die Heilige Gees, ingedoop is in Christus in en liefgehê word deur God die Vader. En dit is hoe God jou vry maak, die oomblik as jy dit ontvang. Die probleem is natuurlik dat ons dit vergeet. Dit sluip uit ons gedagtes, die waarheid daarvan verander nie. Maar ons hou op om daaruit te leef. Vir alles ons ongeduldig is, of as iets ons aandag aftrek. As ons so hard begin werk om ons eie seëninge te bou en te skep, as ons dinge so begin doen, sodat ander vir ons moet lief wees, dan vergeet ons. Wanneer laas het jy opgestaan en vir jouself gesê, hierdie is die dag wat God gemaak het. En nie net nog 'n dag wat ek in my swakheid sien as 'n dag van afsloof en rondjaag en dinge begeer wat nie myne is nie. Hierdie is die dag wat God gemaak het. En God het nie my lewe teoreties of op 'n abstrakte manier kom red nie. God het geweet ek gaan hier wees op hierdie dag wat hy gemaak het. Hy het geweet jy gaan hier wees. Daar in jou huis waar jy woon. Hy weet van jou verhoudings. Hy weet van dit wat stikkend is en hy weet waarmee jy worstel. En deur dit is hy besig om jou te vorm, want hy los nie sy kinders nie. Iewers moet ons ophou om al die negatiewe goed vir onsself te sê. Iewers moet ons inoefen en hard met onsself praat, die werk begin doen en die waarheid uitspreek oor wie ons is. Sodat ons ore dit kan hoor en ons brein dit kan inneem en ons hande en voete dit kan begin leef. En dit kan niemand anders vir jou doen nie, net jy. Die gemeenskap aan wie die Hebreërbrief gerig is, was op 'n laagtepunt in hulle geloofslewe. Hulle was moeg, hulle was moedeloos. Hulle knieë was lam, geestelik was hulle uitgeput. Hulle het getwyfel of hulle reg was om ooit hulle hoop op Jesus te plaas. Van al die beloftes van die nuwe geloof wat hulle omhels, het daar vir hulle min gekom. Geloof het vir hulle begin gaan oor hulle wilsdaad en energie om aan God vas te hou. Iewers waarvoor hulle gehoop het, hulle beloon sou word. En dan in die brief wat die Hebreërskrywer skryf, word hulle daaraan herinner dat Jesus na hulle gekom het, vir hulle vlees en bloed geword het, lyf gekry het. Dat dit nie hulle is wat aan God vashou nie, maar dat dit in die eerste plek God is wat aan hulle vashou. Dalk voel jy of jy nooit 'n breek van die storms in die lewe kry nie. Een ding na die ander loop verkeerd vir jou. Die lyding stop nie. Die seer raak meer en die dood gluur vir jou om elke hoek en draai. Mag jy, as jy op so 'n plek is, onthou dat niks vir God onmoontlik is nie. Mag jy onthou dat as kind van God is jy dalk 'n gevangene, maar 'n gevangene van hoop. Jy word vasgehou deur God. Jy dra die naam kind van God, al het jy dit vergeet. Ons ken die gesegde, "It ain't over till the fat lady sings." Maar ons doop sê,
It ain't over till God says it's over. Amen. Genade onbeskryflik groot het U aan my bewys. Verlore sien een wegloopkind weer in die Vader. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now skryflik groot het U aan my bewys. Verlore sien een wegloopkind weer in die Vaderhuis. Genade van Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by jou wees en bly. Amen. Our dream and our goal to see the body of Christ, His church, at work among people in need. Because we are His hands and we are His feet, it is important for us to have a visible Christian presence in the city center, to be of service to those in need and to ease their distress, and to speak up for those who cannot speak for themselves.
TV, ek is Rochelle Liedeman en vandag saam met my is die bemarkingsbestuurder van Mester by Wilfrinita Knutsen. Baie welkom, lekker om jou hier te hê. Dankie Rochelle. So nou, Mes bestaan al vir die afgelope 35 jaar en julle doen besonderse werk. Wat precies is dit wat julle doen? Okay. Ons neem die haweloses, ons vat hulle van waar ons hulle ontmoet op straat. So ons het veldwerkers wat uitgaan. En dan kom hulle na ons drop-in centers toe. En ons vat hulle van daar af. So ons kyk waarmee ons werk. Ja. En ons werk van daar af met hulle. So Mes het 'n model wat ons volg. Ons het 'n intake fase ja. waar ons drop-in centers en ons shelters is. Dan het ons intervention wat ons na ons ingrypende fase is okay. waar ons sosiale werkers het wat met die mense werk. Ons het grouspanne. So dit is wanneer die mense deur die sosiale werker kom, dan raak hulle deel van ons grouspanne, so hulle verdien 'n geldjie. Okay. Dan met daai geldjies verneem ons hulle vir hulle IDs, ons kry 'n bankkaart, wow. en dan is hulle daai stapie vorentoe. Dit is regtig amazing. Ja. En dan het ons ook 'n tweede fase behuising huis in Bellville. Okay. So dit is nou vir die mense wat alle goeie geldjie verdien, so R600 'n maand. Sure. So hulle kan in hierdie huis woon en werk toe gaan, want dan het jy adres. Julle het verskillende projekte, waarmee is julle tans besig? Goed, die groot een op die oomblik is Winterhoop. Ja. So ons verwelkom enige warm klere, slaapsakke, komberse, onderklere, verkieslik nuut. Ja. Sal nas wees. En ons wil regtig die publiek versoek ook om nie nou hulle somersklere uit te gooi en ons dit te bring nie. Okay, want die mense het warm klere nodig. Die mense het nou warm klere nodig. Ja. Dan het ons ook ons Weave Responsibly campaign waarmee ons nou vir so 2 maande aan die gang is. Okay. Wat regtig goed werk. Durbanville Laerskool, Durbanville Preparatory School. Ja. Meeste van die spars in Durbanville het nou almal hande met ons gevat. Wow, so hulle almal verkoop ons meal voucher boekies. Yes. Dis so 'n boekie. Dan hou jy dit in jou kar. Ja. En wanneer jy 'n klop aan die venster kry, dan straat jy nie 'n paniek nie, want jy het nie appels in jou kar nie en jy wil nie geld gee nie. Ja. Haal jy een van die kaartjies. Jy moet nie geld gee nie. Ja, haal een van die kaartjies uit. Ja. Gee dit vir hulle en sê gaan asseblief Queenstraat toe, die mense gaan jou daar. Ja. Daar kry ons 'n kansie om met hulle te werk. Ja. Verstaan jy op straat gaan jy hulle vandag voer en môre is hulle weer honger. Kry ook baie mense van Kraaifontein wat net vir die dag deurkom Durbanville toe omdat dit 'n hotspot is vir giving. Sure. Dit is baie lekker in Durbanville. Wow. So ek wil regtig vir julle vra ja. om die are van geld toe te druk in Durbanville. Dis baie goed. En laat daai geld stroom na Mes toe. Ja. En ons sal dit in 'n verantwoordelike manier. Yes. Ja. Die ding is sodra jy vir iemand begin geld gee, empower jy sy poverty mentality. Ja. En julle vat daai mense in en julle stap 'n pad met hulle. Ja. Vertel gou kortliks net hoe doen julle dit? So hulle kom by ons aan met die grouspannetjies. Ja. En dan werk hulle. Daar leer ons vir hulle life skills. Ja, dis goed. Jy leer vir hulle om met mekaar te werk. Jy leer vir hulle om nie net uit te hardloop as hulle kwaad raak nie. Jy leer vir hulle om dit toe mond te kou. Sure. Jy leer vir hulle om betyds op te daag vir 'n werk. Amazing. Want ek sê altyd vir hulle, kyk, as jy nie betyds kan opdaag vir hierdie werk nie, ja. gaan jy mos nou nie betyds opdaag vir jou regte werk eendag nie. Exactly. So ons leer hulle. En dan het ons ook, ons vat hande met vir Santa Kraal Center of Development. Ja. So dan stuur ons mense vir training courses. Amazing. So daar's basic skills courses, daar is daai vroulike courses. Yes. Ja. Wow. En dan van daar af dan nou in die werkmark. Ons is baie opgewonde. Daar is byvoorbeeld 'n tuindienste wat met ons hande gevat het. Ja. En hy vat net mense van ons af. Vandag het ek byvoorbeeld net 2 werkers gehad, die res was uit saam die tuindienste man. So dit is hulle exit. So dit is, hulle gaan nou 'n vaste werk hê. Ja. En so ons gee genoeg kossies. Maar ons kry baie kossies van mense, maar ons het ook geldjies nodig. So en nie net geldjies nie, maar geld. Geld, nee? Ja. So mense is welkom om finansiëel vir ons by te dra. Ons het krag om te betaal. Ons het salarisse om te betaal. Ja.
En aangezien ons nou nog twee takke, Parow en Durban, wil opgemaak het, is daar nog sociale werkers wat moes aangestel word, nog takbestuurders, nog arbeidsterapeute. Grow teams hier ons uit. Oh, wow. So die mense wat die strate vir Durban wil skoonmaak, jy kan ons hier, en sê nou maar jy het 'n area wat by die munisipaliteit nou nie kan uitkom nie, of jy moet iets skoonmaak iewers. Dan hier jy een van ons spanne. So jy kry jou area skoongemaak en mes kry die geld sodat ons vir daai mense kan betaal om hulle IDs te doen. Dis 'n wen-wen. Augustus is sorgmaand en tydens sorgmaand doen ons 'n beroep op die gemeente om vir ander te sorg deur middel van fondsinsameling, as ook die insameling van nie bederfbare kos, toiletware, komberse en klere. So neem ons deel aan God se sorg vir sy wêreld. Die volgende instansies word gehelp. Soos julle weet, het Vuka Nomtoboyi Langa Kinderhuis ook onlangs by ons lys van instansies gekom vir wie ons help. Hulle het die volgende lysie vir ons gestuur van goed wat hulle nodig het. Indien jy met hierdie of enig van die ander goed kan help, kan dit tydens kantoorure maandag tot vrydag 8 tot 2 by die kerk afgelewer word. Hierdie sonnaand om 6:30 is die Ignite livestream chat op ons gemeente se YouTube kanaal. Ons nooi alle tieners om in te skakel, saam met ons te luister en saam met ons te gesels. Kom geniet die aand saam met ons. Donderdag 5 Augustus nooi ons alle jong mense tussen die ouderdom van 18 en 25 om 'n pizza aand by ons gemeente te kom geniet. Kom kuier saam met ons, kom eet lekker en geniet mekaar se geselskap lekker saam. Ons is baie opgewonde om met jou te deel dat die Sonstraal webblad 'n nuwe baadjie het. Ons maak dit verbruikervriendelik en maak seker dat jy maklik sal vind waarvoor jy soek. Ons vra graag dat jy die webblad besoek en ons laat weet hoe jy dit ondervind. Het ons al jou poppievorm ontvang? Onthou, ons het reeds jou inligting. Ons het nou jou toestemming nodig dat ons jou inligting mag stoor en dat ons aan jou kan kommunikeer. Ons sal dit hoog op prys stel as jy dadelik sal reageer om ons sodoende te help om binne die wet te bly.